Barman, gee me jou beste. Ja, daai een. Ek van Suid-Afrika, uit die Cederberg reeks, na jou skemerkelkie. Toegedien met rooibos, uniek in sy natuurlike soetgeur, met ryke aromas en merkwaardige kleur. Native gin, a gin soos geen ander, word beskryf as 'n pikante, lewendige gin. Het so uniek en geurig, dat julle kliënte nie hul glimlag sal kan wegsteek nie. Geïnteresseerd om gratis saam te proe? Besoek ons webblad en laat jou besonderhede. Native gin, ervaar die lekkerte.